Amen. Lekker in die huis van die Here. Amen. Yes. We must worship. The Holy Ghost is in this church. Reach out and touch Him while you can. From the high mountains to the deep, deep valley, the Holy Ghost is in this church. The Holy Ghost is in this church. Reach out and touch Him while you can.
ist mein Liebling, mein Friede. Ist mein Heer in my home. And by my He is my all in all. He is die Sutras von Sorrow. He is die
took my sin. He's so good to me. I love him. I love him so. Hallelujah. I love him so. Hallelujah. I love him so. He's so good to me. God is so good. Hallelujah. He took my sins. Hallelujah. I love him so. He's so good to me. Hallelujah. Amen. Let's come and sit. Amen. Yes. Ons is losgesit. Nee? Die praat die man. Wonderlik, wonderlik. Ons is bly dat u vanmôre hier is en ons vertrou die Here dat u hier sal uitstap nog voller as wat u hier ingestap het. Amen. Dit is baie belangrik dat ons vol van die Gees van die Here hier uitstap. Ek gaan sommer vir ons so 'n stukkie lees. Ek het so baie hier oral is merkers. Daar het Handelinge 7 net seker maar Handelinge 7 vers 52. En dan wil ek ook vers 54 en 55. Handelinge 7 vers 52, 54 en 55 wil ek vir ons vanmôre lees. Dit gaan eintlik maar oor die gesprek wat Stefanus, ons weet wat Stefanus was die eerste martelaar vir Christus gewees en ons weet dat hy onverskrokke was. Is dit 'n hoë woord? Hy het nou gestaan, daar was nou nie 'n manier dat hy teruggestaan het vir niks in die lewe nie. Hy was onverskrokke, vas in die Here gewees. Wie is dan lekker om so standvastig in die Here te wees? Jy staan, jy's gebou. Ons het ons laasweek gepraat van die huis wat gebou is op die rots. Prys die Here man. As jy gebou is op die rots, my broer en my sussie, dan kan niks jou roer nie. Niks in hierdie lewe roer jou. Daar's nie 'n manier. Want Christus is die een. En vandag is die Heilige Gees van God in ons. Dan staan jy vas. Dan staan jy vas. Ons weet wat dit is. Amen. Nou hier staan hy hier voor hierdie vreeslike kerkleiers. Die kerkleiers kan ons altyd dink hulle is vreeslik slim en hulle weet alles. Ons gaan vanmôre agterkom wie gebruik God. Halleluja. Ons gaan vanmôre besef wie wil God gebruik. Nie jy met die klomp wysheid nie man. Nee, God soek nie hierdie klomp goeders nie, want hulle is te vernaam. Hulle weet alles. En op een of ander dag weet hulle niks. Ja, hulle weet niks. Hulle is vol kennis en vol goeders van die Bybel, maar die Gees van die Here. Ek sal nooit my ou vriend se woorde vergeet wat hy gesê het vir een van die predikers, pastore wat daar by hom gebesoek het en ons weet nog van die ou wat die Bybel so vreet het, toe sê, pastoor, ek sien, jy ken die Bybel, maar ek sien nie die vrug van die Gees. Ek sien nie die vrug. So, dis belangrik. Dis waarom ons vanmôre. Nou, hier staan nou Stefanus voor hierdie klomp vreeslik geleerde manne, want jy sien, as ons nou daar gaan lees, die hele Handelinge 7, dan sal ons agterkom, dat iemand het ons nou weer gelieg. Een het gelieg oor sy getuienis. Jy sien ons, as jy groei in die Here man, as jy groei in die Here, dan begin lieg hulle oor jou. Is so. Hulle lieg oor jou.
Verstaan jy, want die aanslag van die Satan is op jou. Maar die Satan het nie 'n probleem met 'n halwe Christen en 'n lou Christen en 'n gevrekte Christen en 'n dooie Christen en 'n stink Christen. Nee. Hy het geen probleem met so 'n Christen. Maar 'n Christen wat vol van die Heilige Gees is, hy het 'n probleem met hom. Verstaan jy, want dis die probleem, dis die een wat sy werke deur mekaar krap. Daardie een wat vertrou op God, man, daardie een wat vol van die Heilige Gees is, dis 'n probleem vir hom. Daardie een wat in die geloof met die Here 'n pad stap, man. Hey, lekker man. Verstaan jy, jy's 'n probleem. En dan is al skinder van jou, hulle moedskinder. Verstaan jy, hulle gaan valse getuienis teen jou oppak. Wie? Die wêreld. Nee, medeboeties en sissies. Medebroer, die wat dink hulle weet alles van die Bybel. Hulle gaan die woord gebruik en hulle gaan stories opmaak. En dis wat presies hier gebeur het. Want die woord sê, Stefanus was vol van die Gees. En die volgende oomblik toe is daar stories opgemaak teen hom, leuns, en hy moet nou voor hierdie vreeslike Joodse raad verskyn. Ek like mos die ou man. Yes, man, ek like 'n ou wat sy sê. Ek like. Hoor wat sê hier van hulle. Yes, man, ek raak so opgewonde as 'n ou bietjie se bek so uitspoel. Hier in vers 52. Hy vertel vir hierdie ou Joodse raad presies van daar waar Abraham uitgetrek het, en hy vertel van Moses, en hy vertel vir hulle die hele historie wat hulle weet, presies weet. En dan kom hy op hierdie punt. Hy sê, julle hardnekkige, onbesnede van hart en ore, julle weerstaan altyd die Heilige Gees. Julle hardnekkige goeders. Hy praat met kinders van die Here, of soos wat hulle dink hulle is. Julle hardnekkige, wederstrewige, onbesnedes van hart en ore. Julle weerstaan altyd die Heilige Gees. Net soos julle vaders, so ook julle. Is dit nie waar, mense? Ons sien en ons beleef en ons ervaar die krag van die Heilige Gees. Dis presies wat hier gebeur. Mense sien. Dis wat ek partykeer die klein kry. Dit maak vir my partykeer die sin nie. Jy sien waarmee mense besig is. Jy ervaar, jy sien die foute. Ek bedoel, die spieël sê vir jou, jy is besig met nonsens. Jou gewete, wat ek mos altyd sê, of jou grootste vriend, of jou grootste vyand, dat jy kan besluit wat hy moet wees. Verstaan jy, as ons in die Gees wandel, is dit jou grootste vriend. Maar as jy buite die Gees wandel, is dit jou grootste vyand, jou gewete. Verstaan jy, so jou gewete praat met jou, jou gewete waarsku vir jou. Verstaan jy, so nou kom staan ons hier so, ons maak asof ons nie geweet het. Hy sê, maar julle het geweet, soos julle voorvader, verstaan jy, wat het hier gebeur? Wat het die voorvaders verwerp? Die Heilige Gees van God. Verstaan jy? Hoeveel kerke, verstaan jy wat sê kerke is, en ek aanvaar maar noem tog maar 'n kerk, laat jou hart ook tot rus te kom. Maar eintlik is jy 'n bose gemors, want waar die Gees van die Here en waar die werking van die Heilige Gees nie welkom is nie, is jy niks van Christus nie. As jy nie wedergebore is, en dat die Heilige Gees van God deur jou werk die mense, is jy niks nie. Jy is nie deel van die liggaam van Christus nie. Jy is een van hierdie onbesnede goeders waarvan ou Stefanus hier praat. Hy sê julle, kom ons lees dit verder in vers 52. Hy sê, watter een van die profete het julle vaders nie vervolg nie? Hy vra vir hulle, ja, hulle het hulle gedood wat vooraf die koms verkondig het van die regverdige, van wie julle nou verraaiers en moordenaars geword het. Jo, mense, wat 'n aanklag. Wat 'n aanklag. Verstaan, God soek mense, man. God soek mense wat die waarheid praat. Die Gees van die Here soek mense. Verstaan jy wat 'n opregte lewe voor die Here het. Wat nie met 'n valse getuienis rondloop nie.
Verstaan jy? Dis belangrik vanmôre dat ons vanmôre die gees van die Here, dat hy vir ons leiding kan gee, dat ons kan regverdig wees voor die Here, dat ons kan skoon wees voor die Here. Verstaan jy vanmôre? Sodat die gees van die Here deur ons kan werk. As die gees nie deur ons werk, die mense, is jy maar net nog 'n Christen en kom jy maar net nog kerk toe. Maar as jy met sonde speel, mense hoor vanmôre, my stem sal stil raak, soos wat alle apostels en alle profete en alle predikers voor my, sal my stem ook stil raak. Daar's 'n tyd wat die Here my ook sal kom haal. Daar's predikers wat se stemme sal stil raak. En dan gaan jy soek, want die woord van die Here sê, en hulle sal soek na die waarheid. En die waarheid sal nie meer daar wees nie. Want hierdie klomp gemors wat hier loop gepreek word en verkondig word. Mense, dis moordenaars, dis wat hy hierso sê. Julle is moordenaars, julle is verraaiers. Wat is 'n verraaier? 'n Verraaier van die woord van God. Wat is jy anders as 'n Judas Iskariot? Ek het eendag hier gepraat en gesê, elke een van ons het 'n Judas Iskariot in jou lewe wat jou gaan verraai. So weet daarvan. Weet daarvan. Maar hy sê verder, en nog moordenaars, want daar's mense wat soekend na die woord van God is. Soekend na die waarheid. Man, moenie 'n klomp nonsens kwytraak wat jy dink nie. Lees die woord soos hy daar staan. Verstaan jy vanmôre? Hy sê, en toe hulle dit hoor, was hulle woedend in hulle harte en het teen hom op hulle tande gekners. Maar hy was vol van die Heilige Gees en het die oë op die hemel gehou en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat staan aan die regterhand van God. Aanval, prys die Here. Ja, man, hey, dis die goed wat my opgewonde maak. Man, as die dinge so warm raak, wie as ons vanmôre na die wêreld kyk. Hierdie wêreld is deurmekaar. Dis chaos. Man, jy so ver as wat jy kyk, is dit net 'n gemors. Verstaan jy? En wat doen die sondaar? Hy weet nie waarheen om te vlug nie. Hy weet nie waarheen om te hardloop nie. So ons hardloop ons nou maar gaan sit daar voor die TV. Dis maar die enigste wat jy nou kan hardloop. Jy sien die wêreld is so bedrywig en so boos. Verstaan jy, want enige mens is soekend. Ewen die grootste sondaar is soekend vanmôre. Dis hoekom die Here sê, die oes is ryp, maar die arbeiders het 'n probleem geraak, want die arbeiders wil verheerlik word. Sondaars, man. Die arbeiders wil God wees. Dis die probleem. Die arbeiders wil soos God hanteer word. En dis hoekom Samuel vir hulle gewaarsku het in die begin van toe hulle gesê het, ons soek 'n koning. Verstaan jy? Hoe stupid kan 'n mens wees? En tot vandag toe mense, hardloop mense agter idols aan, hulle loop soek 'n koning. Verstaan jy? Die sondaar het vrees, enige sondaar wat nie vanmôre by God is nie. Vanmôre daar's vrees en daar's onsekerheid. Daar's spanning in sy lewe. Hy vreet sy naels en sy toenaels en hy vreet sommer joune ook vir jou op. Verstaan jy, want daar's vrees hier binnekant. Want hier's 'n onrustigheid oor dit wat hy sien. So die sondaar vlug en hy gaan sit voor die TV sodat hy tog net daar 'n bietjie rustigheid kan kry. Verstaan jy? Of ons vlug en ons verdrink ons aan drank, of ons verrook ons aan drugs, of verstaan jy, ek weet nie wat jy doen nie, maar mense vlug, hulle soek ontvlugting vir hierdie vrees wat hier binne is, vir hierdie onsekerheid. Verstaan, want hulle weet waar hulle op pad is, en hulle sien wat hier aan die gebeur, ewen ons as kinders van die Here. Ons vlug miskien nie TV toe nie, maar hier in ons harte droom ons ook van 'n ou plekkie daar in die woud waar ons alleen kan wees. Verstaan jy? Ons wil vlug. Ons wil weghardloop. Ons is nie lus, ons wil nie saam met hierdie stroom nie. Ons wil nie saam met hierdie dinge gesien word. O Here,
steek ons tog net daar weg een kant. Dink jy dis God se hart? Dink jy dit is God se hart? Nog nooit nie. Nog nooit. Wat sê Stefanus hier vir my? Hy sê hy het sy oë opgeslaan. Halleluja. Hy sê oë opgeslaan en het die Heilige Gees, die heerlikheid van God. Wat is hier besig om te gebeur, mense? Hy is besig om gestenig te word. Ek en jy word elke dag gestenig deur hierdie wêreld. Ons word elke dag gestenig deur medebroers en susters wat jou verraai en jou wil probeer doodmaak. Verstaan jy? Hulle praat van moordenaars. Wat is 'n moordenaar? Hy praat van 'n moordenaar wat probeer om jou heerlikheid te steel, om die Heilige Gees te versmoor in jou lewe. Dis wat 'n moordenaar wil doen. Hy is soos 'n leislang. Hy draai hom stelselmatig om jou. Enige ander slang pik en hy pik dood, maar 'n leislang stelselmatig maak hy jou dood vanmôre, mense. Stelselmatig beroof hy jou en stelselmatig kom daar sonde in jou lewe en jy sit met vrees en jy sit met onsekerheid, mense. Verstaan jy? Maar as jy die Heilige Gees van God vanmôre ken, dan is daar nie onsekerheid nie, man. Daar's nie spanning nie, want jy sien ek hardloop na my binnekamer toe en na my binnekamer, die stene kan maar kom, die klippe kan maar kom, die woorde kan maar kom, maak nie saak nie, want in my binnekamer, verstaan jy vanmôre, in my binnekamer kyk ek op en verstaan jy, baie apostels en profete en baie kinders van die Here vandag het iets gesien en iets beleef, verstaan jy? Dis hoekom hulle onverskrokke kan getuig van die Here. Dis hoekom hulle bereid is om op brandstapels verbrand te word. Dis hoekom hulle bereid is om in tronke gegooi te word ter wille van die evangelie, want hulle het iets hier binnekant. En my gebed vanmôre is dat elke een van ons dit sal beleef. Dat daardie seer en daardie onsekerheid, ek weet nie waarin ek op pad is nie. So ek vlug maar in my binnekamer, my ou huisie in, nie daai gebedskamer nie. Ek vlug maar in my huis in en ek gaan sit daar voor die TV en ek sit vir my ou prentjie op of 'n kanaal op wat net 'n rustigheid in my hart kan bring. Verstaan jy? Wie jy? Ek verpes 'n dokter wat vir jou sê, drink maar 'n glasie rooi wyntjie, net so dat jy kan kalmeer vanaand. Die vyand van die kruis is 'n moordenaar, daai vuil goed is 'n moordenaar. Sit 'n syfer ou hoeskiekie net om kalmeer. Hey man, dis 'n moordenaar. Dis 'n klipgooier. Dis 'n bedrieger wat die Heilige Gees van God in jou lewe wil steel. Dis wat hy doen. Mense as kind van God moet ons kan nie sê ons staan in die heerlikheid van die Here. Ons ervaar, ons sien die heerlikheid van die Here, maar ons is besig met die wêreldse kryggoed nie. Jy is nie 'n kind van God nie. Jy is nie 'n kind van God nie. Ons kan nie met een voet in die wêreld en een voet by God nie. Nooit nie. Dis of alles vir die wêreld of alles vir die vyand, vir die Here. Verstaan jy? Ons kan nie ons eie manier God wil dien nie. Hey man, as ons wil die heerlikheid van die Heilige Gees en die krag van dit wat ou Stefanus daar beleef en gesien het, as ons dit wil sien, mense, dan moet ons vanmôre sê, Here, ek gee my alles. Ek gee my alles vanmôre. Jy sien, daar was 'n probleem gewees, want die probleem is, ek het daar 'n bord daar buite opgesit, of weet jy dat die ding gesit maar geprint, maar ek het hom daar opgesit, as jy daar uitstap, stap jy in die sendingveld in. Verstaan jy, om die Gees van die Here te ervaar, om die Heilige Gees van God te beleef. Hey man, dis in die plek hierso. Hoor mooi wat ek vanmôre vir jou sê. Hoor baie mooi. Moenie van my 'n koning maak nie. Want jy sien, die woord van die Here sê so mooi, die oomblik toe Samuel na God toe kom en sê, hulle soek 'n koning, Here. Toe sê die Jesus, God die Vader, hy sê, gee vir hulle die koning, maar sê vir hulle wat gaan gebeur. Wat gaan hierdie koning van hulle verwag? En wat het hierdie koning gemaak? Hy het van hulle slawe gemaak. Want jy sien, ons soek dit vandag konings. Want jy sien, ons het te lui geraak om die evangelie van God uit te vat.
Nou soek ons 'n koning wat dit vir ons kan doen. Ons soek tussengangers. Die herder, die evangelis, die sendeling, dis die koning, sodat ons kan rustig sit. Sodat ons kan rustig. Jy sien, almal, en ek besef in hierdie week wat ek voorberei, ek besef, ek sê, Here, hoe stupid was Willem van Wyk om daar dieselfde ding in die kerk te kom soek. Hoor mooi wat ek vanmôre vir u sê, u liefde vir die Here Jesus is nie genoeg nie. Jou liefde of jou omgee vir 'n verlore siel is nie genoeg nie. Om 'n verskil te maak nie. Want daar's baie mense, jy sien die disippels, hoor mooi vanmôre, die disippels, voordat hulle in die bo-vertrek gewees het. En wat het hulle gesien? Wat het hulle beleef, mense? Die Here het hulle uitgestuur en gesê, gaan maak siekes gesond en wek dooies op en malaates en dryf duiwels uit. Verstaan jy, hulle het al hierdie dinge gedoen, maar dit was nie genoeg nie. Jy sê dit was nie genoeg nie. Verstaan jy, dit was nie genoeg nie. Hoor wat ek vanmôre sê, om te kom staan 'n preek hier, is nie genoeg nie. Verstaan jy, om sopkombuise en weeshuise en wat so goed, pragtige dinge wat jy vir die Here wil doen, is nie genoeg nie. Dit het geen uitwerking. Verstaan jy? Eers toe hulle gewandel het en by mekaar kom plek gekom het, by die bo-vertrek. Die bo-vertrek, hoor, die bo-vertrek waar die Heilige Gees van God gekom het. Verstaan jy? Anders is ons net Christene. Ons is net Christene. Maar die oomblik toe hulle in die bo-vertrek, verstaan jy? Daar in die bo-vertrek waar die Heilige Gees van God hulle bereik het en hulle gevul het en hulle ontmoet het. Toe kom daar change in hulle lewe. Toe kom daar verandering in hulle lewe. Want dit het alles gegaan oor die Heilige Gees. En dit gaan vandag nog oor die Heilige Gees, mense. Verstaan jy? As jy nou terug gaan bo-vertrek toe, dan sal jy niks daar kry nie, want die vuur was klaar daar. Moenie na die diens waar die Gees van die Here vuur laat val en jy kom 'n uur na die tyd, jy's te laat, die vuur was klaar daar. Verstaan jy vanmôre? Jy moet die vuur in jou binnekamer loop soek. Daar wie wil God gebruik? Hy soek nie hierdie pragtige predikers nie. Hy soek nie die wysheid. As ons gaan lees, dan sien ons, dit was almal 'n ou klomp dommies. Hierdie disipel, hulle het niks geweet. Niks. Maar toe hulle die bo-vertrek instap, toe kom daar verandering. Toe kom daar change. En toe kan hulle staan, toe kan Stefanus voor hierdie menigte staan en sê, so sê die Gees van God. Mense, ons moet die Gees van die Here in ons lewe kry. Ons moet begin brand van die Gees van die Here. Verstaan jy, vanmôre soek die Here. Hy soek mense. Hy soek, wie soek hy? Hy soek 'n bereidwillige hart vanmôre. Verstaan jy? Hy soek iemand. Iemand wat niks is in die samelewing. Hoe minder jy is, hoe beter is jy. Hoe groter kandidaat is jy vir die koninkryk van God. So moenie sê jy's 'n niksie. Laat die mense sê jy's 'n nik. Dis wonderlik, hulle moet stene gooi. Hulle moet, halleluja. As jy so lees van Stefanus, daar in die eerste teks dan sê Stefanus, 'n man van God, vol van die Heilige Gees. Dis al. Niks verder nie. En nou Filippus, die Here sê Filippus, gaan vir my, gaan daar in die woestyn, dis iemand wat jy ontmoet, maar weet een ding, dat hierdie pad is 'n alleen pad. Dit staan daar. Dis 'n alleen pad. Verstaan jy wat die mense verstaan nie die Heilige Gees nie. Hulle verstaan nie die Heilige Gees nie, want ons is nie in die binnekamer. Jy sien wat soek God? Hy soek manne en vroue wat in die binnekamer sit en ween oor verlore siele. Dis wat hy soek. Hy soek nie jou kennis en jou wysheid nie.
Hy soek manne en vroue wat in hulle binnekamer sit en huil oor 'n verlore mens. Soos jy die vuur soek, jy is by die verkeerde plek. Moenie hier kom vuur soek nie, mense. Moenie ding met die voorsang is vuur nie. Moenie nee, dis nie die vuur. Die vuur is daar buitekant. Wat het gebeur daar in die bovertrek, na hulle gevul is met die Heilige Gees van God. Daar die oomblik toe hulle uitgaan. Toe hulle uitgaan, toe kom duisende mense tot bekering uit buitekant toe. Daar op die straatpleine, verstaan jy, in die strate, waar ook al. Dis waar die Heilige Gees is. Nie hier nie, man. Ja, jy is hier saam met ons en wonderlik en pragtig. Maar as jy daar die kragtige Heilige Gees soek, dan moet jy uitbeweeg. As jy by daai deurloop uitstap, stap jy in die sendingveld en dis nie waar jy doen. Daar stap jy uit en daar beleef jy. Mense waar, man, Jesus sit, ek wil vir jou sê 99 dien die Here wat Jesus sit. Jy's by die verkeerde plek. Dis wonderlik om hier te wees as kinders van die Here. Ons moet dit ook hê, om saam weer net so met die Here te loof en te prys. Maar waar die vuur, waar die salwing van die Heilige Gees is daar by die hongersnood daar buitekant. Daar by die verwaarloosheid, daar die prostituut op die straat. Dis waar die Gees van die Here, en dis waar jy hom sal ontmoet. Hy's nou daar besig. Het jy al getuig? Het jy al getuig teen 'n ongeredde mens? Net jou getuie is nie jou vreeslike wysheid oor wat jy weet van die Bybel. Hy soek nie dit nie. Hy soek Jesus, man. Verstaan, hy soek net Jesus. Hy wil net uit sy omstandighede uitkom. Hy's moeg vir dit wat hy beleef en ervaar. Verstaan jy, vir die vrede. So, moenie jou wysheid. Hy soek net om dit wat jy het. Het jy al gevoel as jy praat oor die Heilige Gees en iemand begin soek en hulle begin vra en die volgende oomblik, verstaan jy, dan sak hierdie mens op sy knieë neer. Verstaan jy? Want die woord van die Here, die woord van die Here is so kragtig. So kragtig. Die woord sê, toe hulle die woord spreek, en hierdie woord hulle tref in hulle harte. Toe die woord hulle tref in hulle harte. Verstaan jy? Ek het 'n bietjie daar gesels in ons klompe. Verstaan jy, die oomblik as die woord van God tref, dan gebeur dit wat in Handelinge 2 vers 38, en hulle sal uitroep. Verstaan jy, as die woord tref, en daardie oes waar God jou na toe gestuur het, man. Nie hier in die kerk. Nie hier in die kerk. Hier is 'n herder. Hier is 'n herder, en hy praat genoeg. Maar jy sien, jy is nie aansien nie. Dis die probleem. Dis die probleem. Want ons het mos vir ons konings gemaak. En hierdie konings hou jy mos in die kerk. Ja, die koning maak jou afhanklik van hom. Die koning wil hê, jy moet hom vereer. Die koning wil so hê en maar nie. Die koning wil hê, jy moet sy boeke lees. Jy moet alles wat hy sê, al hierdie pragtige ding. Die koning wil hê, jy moet vir hom geld stuur, dat hy kan oorleef, want anders vrek die ding van die honger. Dis wat die koning wil hê. Dis wat hy soek. Dis waarteen God om gewaarsku gesê, waarsku julle. Dis wat die koning wil hê. Die konings is diktators. Kyk hulle is diktators. Hulle sit hou vas jou en hulle manipuleer jou en hulle regeer jou met 'n ysterhand. Jy kry nie kans om jou gawe te ontgin, om dit uit te leef. Die diktators, verstaan jy, dis nie die koning. Of jy kry hierdie koning wat vir jou tevrede op 'n stel. Alles wat jy sê, hy wil jou net happy hou. Jaag uit daai vloeksel. Jaag uit daai vloeksel. Daai ding is nie 'n koning werk nie. Weet wat sê, kom ek lees dit vir u. Halleluja, die Here is so goed. Kyk hier in Handelinge 1 vers 11 sê, wat sê julle Galilea manne? Waarom staan ek kyk julle na die hemel? En dan gaan hy verder. Hy het die plek hier uitgeval. Hier in Handelinge 3 vers 23 wat hy sê, en elke siel wat na die profeet luister,
nie luister nie, sal uit die volk uitgeroei word. Hierdie profeet is met die hoofletter geskryf. Elke siel, hoor mooi vanmôre, elke siel wat nie na Jesus luister, sal uit die koninkryk van God uitgewerk word. Verstaan nie vanmôre, hier is belangrike dinge wat die Here vir ons wil deurgee vanmôre. Wie hy sê daarso, wie ek het altyd gedink, wie mense dan vra sig oor preek. Ai Vader, wie dit is goed dat my so naar maak. Wie na hierdie week is ek naar daarvoor. En ek besef uit my onkunde, hoe wil ek nou altyd ook in die kerk gepreek? En ek is vies omdat die pastoor die vir my 'n preekbeurt gegee het. Hoe stupid. En ek sit met dit al die jare. Ek sê, Here, dat U dit nou vir my oopbreek, in hierdie week, meer dieper oopbreek, om te laat besef, Willem, hoekom wil jy altyd in die kerk gepreek het? Hoekom wil ons altyd hier in die kerk kom getuig? Hoekom wil ons alles hier in die kerk kom doen? Hier in die erediens, daar moet alles, hoekom moet dit hier gedoen word? Terwyl die oes verwoes lê. Terwyl die oes daar buite kan. God sal nie sê, die oes is gereed. Hy sal dit nie sê as dit nie so was. Maar jy sien, ons fokus is hier. En dis hoekom ek vanmôre kan sê, jy sien, want ons soek heldeverering hier. En dis hoekom ek sê, mense moet nooit van my tog sê, dis 'n mooi preek gewees nie. Asseblief nie. Ek wil dit nie hoor nie. Ek stel nie daarin belang nie. Ek wil dit nie sien nie. Ek wil niks, want jy sien, ek is net 'n instrument van die Gees van die Here. Ek is nie jou koning nie. Ek wil jou nie manipuleer nie. Ek wil jou nie misbruik nie. Ek wil nie hê jy moet vir my 'n held maak nie. Ek is net 'n instrument wat hier so staan en net deurgee. En vanmôre met ons praat, dit wat die engele vir die disippels gepraat het, gesê, wat staan en staar julle nog na die hemel? Wat staan en kyk julle? Daardie Jesus wat hier saam met julle beweeg het, daardie Jesus is opgeneem in die wolke. Dit help nie om daarna te staan en kyk nie. Daardie Jesus sal eendag terugkom, mense, hoor vanmôre. Daardie Jesus, en wat gaan hy kom kry? 'n Kerk wat staan en kyk na die wolke. Ja, ons staan en kyk na die wolke. Ons want jy sien daarin sy teenwoordigheid. Voordat hy opgevaar het, was dit so heerlik. Dit was so lekker geweest. Verstaan jy, ons wil nie hierdie lekkerte. En ons kom soek hierdie lekkerte hier in die diens, in die erediens. Maar die kerk, mense hoor vanmôre wat God sê. Jy soek die Gees van die Here op die verkeerde plek. Die Gees van die Here is daar buitekant. Sy wind is besig om te waai daar buite. Hy's besig om vlamme aan die brand te steek, man. Hy's besig om vuur te maak. Iewers miskien 'n 20, miskien 'n 5 hier, miskien 'n 200 daar. Maar iewers gaan hierdie klomp vuur begin saambrand. En Port Nolloth gaan begin verskil. Verstaan jy, daar gaan iets begin gebeur. Want hulle is besig. Want die Gees van jy sien die Gees, God is besig in hierdie laaste dae om 2 dinge op te rig, mense. Oudop, wat ek vandag vir u sê. Hy's besig om 'n apostoliese kerk op te rig. Ek praat nie van 'n naam apostolies. Apostolies beteken 'n kerk wat bereid is om uit te gaan. Dis niks met 'n gebou te doen. God is besig om 'n kerk op te rig, om uit te gaan, om sy woord uit te vat. En saam met hierdie opdrag, hierdie tweede ding. Ek het dit so mooi hierso. Die 2 skywe. Hy's besig om 'n regte kerk op te tel.
op te rig. En hy's besig met die tweede een, om onmiddellike diens te verwag. Onmiddellik in diens neem. Daar's nie eers 'n papier wat jy moet invul. Daar's nie eers om te kyk hoe vreeslik weet jy van die Bybel. Nee, hy's besig om mense, manne en vroue, wat in hulle bidkamer is, en daar loop 'n smeek en ween en huil en vas voor God. Dis hulle. Hy soek hulle. Hy sê, ek wil jou onmiddellik in diens neem. Nie eers later nie. Jy moet nie eers deur die skool gaan nie. Jy moet nie eers deur universiteit. Nee. Hy praat niks daarvan nie. Hy sê onmiddellik in diens neem. Jy moet nou begin. Daardie oomblik toe jy begin besef wie die gees van die Here in my lewe is, verstaan jy? Toe ons begin ervaar en ons kyk nie meer op nie, man. Ons beloer nie waar is die Here nie. Verstaan jy? Want wat die engel het gesê, hou op kyk. Daar's niks meer nie. Hy is nie meer daar nie. Moenie na die nice time sit en soek nie. Julle moet in roering kom. Julle moet bedrywig raak. You enter now the mission field. Jy stap nou in die sendingveld en mense. Maar daar is nie roem nie. Daar is nie eer nie. Daar word nie opgetel nie. Niemand sien jou raak nie. Verstaan nie wat die woord van die Here sê. Daar's vreugde in die hemel oor een enkele siel wat by God uitkom. En is jy die instrument gewees vanmôre wat kan sê, Here, ek het hom aan u voorgestel. Ek het haar aan u voorgestel. Hier sit Christen, man. Moenie hier kom voorstel nie. Moenie in die heerlikheid en die lekkerte kom sit nie. Gaan uit, dis daar. Verstaan jy, hier sit ek kyk die kerk. Vir jare sit ek kyk hulle na die heerlikheid van die Here. Hulle loop en soek hom. Jy mense, jy's by die verkeerde plek. Jy's besig met die verkeerde roeping. Daar buitekant. Daar buitekant. Dis waar God jou wil hê. Dis waar God jou wil hê. Die beste kerk. Jy sê ek het al hier so in die week gesit en dink, hier's daar 'n paar nice kerke hier in ons dorp. Ag, hulle kan maar hier kom staan. Hier's 'n paar nice kerke in ons dorp. Hou van hy grys, wat sê Jetta. Dis daar 'n evangelis vir. Yes, Lord. Amen. Amen. Ja, waar jy beweeg met daai munterkant. Hey, openligdiens. Amen. Daar waar jy met iemand gaan sit en praat oor die Here. Prys die Here, man. Amen. Daar change se lewe. Daar verander 'n lewe. Bella de Port. So kan ons aangaan. Daar by Wesbetty, daar by Eybele. Verstaan jy, elke mens wat by jou uitkom is 'n potensiale disipel. Verstaan jy? God het jou geroep. Ons is nie hier om in die kerkbanke warm te sit nie. Dis wonderlik om Sondag hier te kom sit. Dis wonderlik om Woensdag teaching te kom kry, waar ons mekaar bedien en mekaar ondersteun en mekaar versterk, verstaan jy? Maar daar buitekant. Hey man, wie, as jy daarby, vat nou maar een van die eetplekke en jy gaan stap daarin. En iemand kom stap daarin en jy is kind van God, want God het jou daar neergesit. God het jou daar neergesit. Hey, mense, ons moet oploop kyk wat se werk wil ons hê. Jy het klaar 'n werk. Jy het 'n klaar werk, jy moet disippels maak. Dis wat die Here gesê het. Hy het nie gesê loop besoek vir jou die beste werk met die grootste pyn nie. Nee, dis nie wat hy gesê het nie. Soek die koninkryk van God en sy geregtigheid. Los die ander dinge vir my. Verstaan jy, daar waar God jou neergesit het, Micah, prys die Here. Amen. Jy hoef nie te preek nie. Ek weet op baie plekke mag jy nie preek nie, maar 'n smile en te sê die Here is lief vir jou. En jy het al gesien hoeveel mense kom stap by 'n plek in mense en hulle lyk mismoedig, man. Ons is nie in die gees nie. Want ons sit stop. Ons vermagleer en kern en klaar en jou oë is toe vir dit wat buite kan aangaan. Want hier is net so my klagtes. Nee man. Nee man. Ja, as jy in die gees is,
en jy beweeg in die heerlikheid van die Heilige Gees, dan tel jy dit so op. As iemand daar kom instap, jy hoef hom nie bepreek nie, asseblief, hy wil nie gepreek word. Hy sal genoeg gepreek, hy sal klaar genoeg sleg gesê, hy wil net hoor, Jesus is lief vir jou. Dis al. Hy wil net hoor, God gee vir jou om. Hy wil net hoor, man, gee net jou lewe vir die Here, man. Moenie sê alles gaan regloop nie, want dan lieg jy. Dis waar die teenkanting kom. Ja, hier binnekant gaan alles begin regkom. Maar nie die wêreld, niks buite die wêreld gaan verander, maar hier binnekant, hier diep binnekant, want dis waar die soeke is. Mense, dis waar die soeke is. Die kerk is buite. Daar buite. Mense, ons wil dit nie doen nie, want ons soek eer. Ons wil konings wees. Ons wil geëer word. Ons wil gesien word. O, pastoor, jy daarom vandag 'n mooi preek. Poeh! Ek wil dit nie hoor nie. Poeh! Alle respek, ek wil dit nie hoor nie. Ek wil dit nie hoor nie. Soos wat ook Charles nie kon boe of baar gesê toe hier instap. Maar toe hy met die gees van die Here begin, nou kan hy bid. En hy bid in 4, wie julle, so almal. Want, dis waar die verskil kom. Die Heilige Gees, as jy met hom vol is, mense, as hy begin groei in jou, dan kan jy nie stil bly nie. En al wat jy doen is om net vir iemand anders te gaan sê, man, die Here is die oplossing. God het jou lief. Hy wil hê jy moet so dink vandag. Om mekaar te bemoedig. Dis wat ons moet doen. Jy weet, hier in die kerk, as jy wil so lyk so, man. Die wragtig, ek kan nou niks meer vir jou doen. Regtig, ek gaan nie vir jou bid nie. Dis jou besluit, om so te lyk. Ek gaan nie vir jou bid nie. Moenie vir my kom vra vir bid nie. As jy so pateties lyk, jy gaan vir my aansteek. Nee mense. Ons weet wat die waarheid is, want die Heilige Gees praat met jou gewete. Maar ons wil nie luister nie, want die spieël skyn te sterk in my oë. Hy praat te diep, verstaan jy? Daar's een ding. As hierdie evangelie jou tref, en ek sluit af, as hierdie evangelie jou tref, dan roep ons uit soos Handelinge 2 vers 38 wat hulle sê, wat moet ons doen om die koninkryk van God in te gaan? Wat moet ons doen? Dis die een ding. Of hulle roep in die ander plek. Dit wat ons nou net gelees het. Hulle gaan optree teen jou. Hulle gaan jou steene. Hulle gaan jou wil doodmaak. Dis net een van die twee wat gaan gebeur. Want die evangelie is te hard. Vir die wat soek, wat moet ek doen om gered te word? Maar die ander ene gaan jou beskinder. Hy gaan jou afbreek. Hy gaan jou sleg sê. Hy wil steel wat jy het. Dis ook wat ek vanmôre sê, beweeg in die Gees. Beweeg in die Gees. Hou op, kyk. Gaan doen wat die Here sê jy moet doen. Siele wen. Ons moet siele gaan wen. Daar waar jy uitstap, daar buitekant jy die eerste tree daar uitgee, kan daar 'n eerste siel op jou pad kom. Moenie hier eer kom soek nie. Moenie hier verheerliking kom soek nie. Daar buitekant, en ek glo Dion kan vir ons baie getuig, ek dink jy het gespreek al, wat met die sending werk om Koen de Laanmel. Waar was die grootste dinge wat gebeur het? Daar buite. Daar buite mense. In my 2 jaar wat ek gehike het, waar was my salwing gewees? Wat ek kan vandag staan, soos ek hier staan, daar buite, op die paai, in 'n lorry, in 'n ander ou se kar, in 'n huis wat ek nie die mense ken nie. Verstaan jy? Daar was die Gees van die Here. En dit het my versterk. Nie hierdie. Daar buitekant. Kerk, hou op, kyk. Kyk, waar God jou wil gebruik. Amen. Kom ons sluit ons oë. Vader, ons verheerlik U naam vanmôre. Net U naam. Here, gebruik ons dit wat ons vanmôre deurgegee het, dit wat U deurgegee het.
wat so mooi in u woord staan, dat ons moet uitbeweeg, maar dat ons eers in ons binnekamer die krag van die Heilige Gees moet loop soek. Dit maak nie saak wie ons is, dit maak nie saak oor hoeveel ons weet van die Bybel, maar die krag van die Heilige Gees, dat ons daarna sal soek vanmôre, Here. Want as ons dit het, dan het ons alles. Dan kyk ons nie meer rond. Ons is besoek, ons is nie bevrees, ons is nie bang nie. Ons twyfel nie, want ons weet wie is in ons. Here, my gebed is werklik nie net ons gemeente nie, maar elke gemeente in hierdie dorp, dat ons die Gees van die Here sal opsoek vanmôre, Here. Dat ons die Heilige Gees se krag, en dat hy saam met ons, want oral waar 'n vlammetjies is, al hierdie vlamme by mekaar sit, Here, dan is daar herlewing in Portnoy. Dan brand die vuur, Here. Dan is daar getuienisse van hoe mense kom hardloop het en op hulle knieë geval het en geroep het, wat moet ek doen om gered te word? Ja, Here, ongelukkig ook die wat op hulle tande gaan begin kners van woede. Want hulle wil nie die waarheid hoor nie. Hulle wil nie hoor nie, want hulle het hulle self regverdig. Hulle het 'n God van hulle self gemaak. En ek praat nie net van die herders, ek praat van sommige gewone mense, Here. Ons het 'n God van onsself gemaak. Ons het begin leer om die stem van die Heilige Gees te onderdruk. Ons gewete stil te maak. Hoe gevaarlik, hoe groot gevaar as ons die Heilige Gees stil maak in ons lewe. Hoe groot gevaar vanmôre, Here, as ons gewete begin onderdruk en jy begin jou vyand raak en nie meer jou vriend nie. Want dan is ons besig om u te verwerp. Dan is ons besig, soos wat hierdie mense wat Stefanus aangespreek het en gesê het, julle leenaars, julle moordenaars. Wie is dan anders dan, Here? Want die Gees van die Here, u sê dan daar so mooi, daardie profeet, ons het nie meer al daardie profete en apostels en goeie is dood, baie kinders van die Here wat te pad met u geloop het is dood, en baie is vervolg, maar u het vir ons 'n profeet gestuur, Jesus Christus. En hierdie profeet, as ons nie gaan luister na hom nie, wat u woord mooi sê, as ons nie na hierdie profeet gaan luister nie, dan gaan hy ons uitwerp uit die koninkryk van God. Here, ek bid uit my hart uit vanmôre, Here, dat ons sal breek met sonde en ongeregtigheid. En dat ons op ons knieë voor God sal kom. Dat ons in ons binnekamers voor u sal bely, Here, ek speel met vuur. Ek speel met sonde. Here, kom breek dit vanmôre. O Heilige Gees, kom praat diep binne in ons harte vanmôre, dat ons sal breek met sonde. Ons kan nie so speel met die wêreld nie, Here. My Vader, daar gaan 'n uur en 'n dag aanbreek, wat dit te laat gaan wees by God, en dat ons moenie hoop vir sterfbed bekerings nie, Here. U sal ons verwerp, want u ken ons harte, ons is verraaiers, ons is bedrieërs, as ons so dink, en ons so redeneer by God, maar terwyl ons nou is, wat het jy gedoen met my seun, Jesus Christus? Dis die vraag wat jy vir ons gaan vra. Wat het jy gedoen met my seun? Wat het jy gedoen met die bloed van Jesus? Jy het dit verwerp. Toe ek jou wil gebruik het jy dit verwerp. O Here, ek bid. Here, ek het net gister staan ek hier voor die apteek en hier kom loop 'n klomp toeriste goed verby en die eerste ding wat hulle vra, waar is die borrelstoer? Here, waar is die borrelstoer? Jo, Here, dis soos 'n klip in my hart gewees, Here. Niemand sal vra, hoorie, waar, ek sien nie hier 'n kerktoring nie. Waar is die huis van die Here? Waar is 'n huisjel? Is hier iemand wat God liefhet? Ek wil net bietjie by daardie persoon. O Here, maar ons soek die borrelstoer. Ons soek die hoerhuise. Ons soek al hierdie dergelike drekgoeders, Here. Ons soek nie vir God nie, want ons is te vol van onsself. Ek dink sommer nou aan tannie
Omdat Geraldine daar in Walvis Bay. Namibië ken daar. Ek dink 4, 5, 96, ek weet, ek kan nie onthou. Maar haar huis is bekend as 'n gebedshuis. Haar huis is bekend as 'n gebedshuis. Here my God, ek bid. Ek bid vanmôre. Ek smeek by U vir gebedshuise. Ek smeek by U, my God, vir die oprigting van gemanne en vroue wat waarlik vir U lief het, my God. Wat vanmôre knie buig en sê, Here, vergewe my. Here my God, vergewe my. Ek bid vir daai mense, Here. Ek bid vanmôre, my God. Ek bid vanmôre vir mense soos Stefanus wat opstaan. Al kom die stene, al kom die beledigings. O, Here, ek bid vanmôre werklik. Dit het my so getref gister. Waar is die borrelstoel? Here, ons kan dit, nou kan enige iets gewees. Waar is dit? Waar is dit? Behalwe waar is God se plek? Waar is 'n man of 'n vrou van God? Ek wil net gaan saam. Ek wil net hy moet vir my intree. Nie ons soek die duiwel, die wêreldse duiwel, God soek ons. O, Here, dit maak my hart hartseer. Dit maak my hartseer, Here, dat ons eerder na die wêreldse dinge as na God uitroep. Dat ons eerder vreugde en blydskap in die wêreldse gemors opsoek, as wat ons na God soek. Die een met al die antwoorde. Al die antwoorde. As jy net 'n gebed soek, maak net so. Waai net so jou hand. Ek gaan jou nie uitroep, jy moenie worry, maak net 'n beweging. Maak net 'n beweging. Ja, Here. Ek ken elkeen wat hand opsteek vanmôre. Ek ken behoefte, ek ken begeerte. Ek ken die Heilige Gees. En ek bid vanmôre, Heilige Gees, dat ons vanmôre eers die koninkryk van God sal opsoek. Matteus 6:33. Dat ons werklik God se koninkryk sal opsoek. Dat ons God sal opsoek vanmôre, Here. Dat ons die Heilige Gees sal opsoek vanmôre, Here. Ons lewe kan nie so aangaan nie, mense. Ons kan nie so aangaan nie. Die vyand gaan ons vernietig. Hy gaan kom beroof, hy gaan jou doodmaak. Hy het jou blydskap klaar gesteel vanmôre. Hy het jou vreugde gesteel. Daar's niks, jy's 'n leë dop vanmôre miskien. Maar as ons die koninkryk van God, die aangesig van die Heilige Gees opsoek, en sê, Here, daai man het baie goed gepraat, ek weet nie wat dit is nie, maar ek soek vanmôre hier. Ek wil hê U moet vir Uself openbaar in my. Want as ek U leer ken, my God, as ek weet wie U is, Here, dan weet ek wat U geregtigheid is. U woord. O, Here, as ons vir U ken, my God, dan is daar 'n liefde vir U woord, Here. Dan is daar 'n liefde vir U woord, Here. Dit brand in my om meer van hierdie woord te kry. As ek vir U ken, dan is daar 'n liefde en 'n begeerte om die woord, die blydskap van die blye evangelie te getuig. Dan is daar 'n begeerte in my binnekamer om die teenwoordigheid van die Heilige Gees, die krag van die Heilige Gees, van die vuur van die Heilige Gees, sodat dit kan brand. Ek bid dit vir elkeen wat vanmôre begeerte daarna het, Here, dat U sal opstaan, dat U self sal verheerlik in ons. In Jesus naam. Amen. Wie sou kom? Groet allemaal in de wonderlijke naam van onze Heer Jezus Christus. Wil ik voor pastoor dankie sê voor die woord. Weet as pastoor so praat, so baie dinge wat nou met my gebeur en
Maar die rede wat ek vir pastoor gevra het om hier te kan staan vanmôre, onthou laas jaar, ek het die 8de September deur hierdie deure ingestap. Dis nu al 'n jaar en 'n maand wat ek by Shalom gemeente is. En ek het so maar geworstel en toe bel ek die pastoor in die week en gesê, pastoor, ek voel nu die tyd het vir my gekom om aan te beweeg. 'n nuwe gemeente te gaan aansluit. Alhoewel ek nie weet watter gemeente ek sal na gaan, maar ek vertrou die Here sal my lei daar waar ek moet wees. So, oor die afgelope jaar en maand wat ek saam met julle was, wil ek net vir almal dankie sê vir die liefde, die gebede. Dit was 'n groot voorreg om saam met julle die pad te kan stap. Ek het nie baie woorde om te sê, behalwe om te sê baie dankie aan almal. Julle het almal op verskillende maniere 'n indruk gemaak in my lewe. Ek hoop daar is ook iets wat ek bygevoeg het in julle se lewens. Weet jy, pastoor, ek het so baie gehad om te sê. Maar nou dat ek hier staan, het ek so min om te sê. Baie dankie aan almal. En ek wil ook gesê het, ons is nou nie vyande nie. Ek is nou nie, dat pastoor gebruik sulke hoë woorde verwerp. Ek het julle nie verwerp om. Julle het ook nie vir my geverwerk nie. Dis maar net 'n verskillende pad wat ek nou sal neem. Dit beteken nie as julle miskien 'n movie aanbied of 'n praise and worship aand en julle sien my hier, moet nou nie sê, wat soek jy nou weer? Ons is almal nog deel van die koninkryk van die Here. Ek weet en kom die Here altyd so die army in my hart. Die army of die weermag, daar is baie verskillende afdelings in die weermag, maar op die einde van die dag, dis almal die Suid-Afrikaanse weermag. Van hulle is in die is in die Air Force, van hulle is in die Navy, maar dis ja, ek weet nog nie hoe om te sê nie, maar ek hoop julle verstaan. Maar met al die woorde wil ek net vir almal dankie sê. Ek weet, my Sondag sal nie weer dieselfde wees nie. Oom Koen se Sondag sal ook nie weer dieselfde wees nie. Ek weet altyd as oom Koen so Sizamile Touré, dat sê hy, ek het nooit gedink ek sal na Sizamile Touré nie, maar kyk nou. Ek het nooit gedink ek sal so baie hier op en af ry nie, maar kyk nou. Baie dankie vir die Freeman familie. Hulle was ook baie goed vir my. Van laas jaar af, toe ek nog vars in Port Noord gekom het. Ek weet nie, baie dankie Tannie Marie, mevrou Lazani, baie dankie. Oom Ebi, meneer het ook vir my baie aangeraak by die mannekamp. Net toe meneer bietjie gedeel het, toe sien ek 'n heel vir 'n ander kant van meneer wat ek hier van geweet het. Miskien het jy nie gebesef nie, maar toe jy begin het deel daar oor jouself gepraat het en so. Daar's 'n paar dinge wat my baie diep getref het. En hulle wat nou soos my ma en my grootman daar wat ook nie in die bediening gekom het of die Shalom. Die Here seën vir julle ook. Dan is Sandy, ma pastoor, Oom Koen. Baie dankie. Tannie Davida, Tannie Magda, Tannie Elna, vir die warme drukkies wat jy my elke Sondagoggend gee. Oom Jan is maar baie stil pastoor. Hy stil in die vlees, maar baie hard in die gees. Amen. Maar hy praat van silent giants. Hy is ook een van die giants. Baie dankie aan almal. En as ek nou nie jou naam noem, dit beteken nie jy het iets aan my lewe beteken. Ek wil net nie baie tyd vat. Maar dra my in die gebede,
waar ook al die Here mee sal lê, dat ek 'n verskil ook daar so kan maak. Ek sal vir julle ook in die gebede vra. Ja, die baie dankie. Ek weet, sê jy is ook nie lang hier, maar ons het baie mekaar verstaan. Die Here seën vir almal. Laat ek nou nie te veel sê nie, pastoor. Maar dit is al wat ek wil gesê. Die Here seën die gemeente. Jy weet, die Here Jesus stuur sy disippels uit 2-2. Hy sê vir hulle, in elke stad wat julle inkom, elke dorp, elke huis waar julle geaanvaar word, laat julle se vrede daar bly. En as hulle julle nie aanvaar nie, vat julle se vrede saam. Ek het hier gekom vir die afgelope 13 maande, was ek mooi geaanvaar. Shalom gemeente, shalom is vrede. Ek bid ook dat God se vrede oor die gemeente sal bly. En baie dankie vir alles. Amen. Você abre. Ja, jullie kan staan en ons moet lekker saam sing en terwyl die musiek van by mekaar kom, gaan ek ook nou die preek aansluit met Galasiërs 6 van vers 2 en vers 5. Vers 2 waar hy vir jou sê, praat alles oor die liefde, waar hy sê, dra mekaar se laste. Dit gaan alles oor materiale dinge, gaan verknoop met oor. So, as Philip dalk 'n rand of 2 kort, kan ek hom 'n rand of 2 gee. Maar vers 5 sê vir ons, dit wat jy binnekant jou elke dag aankla, kan geen mens niks aan doen. Jy alleen moet dit reg. I see in the what they keep it in the morning. I see in the what they keep it in the on. I see in the oven story. I see in the weather now. I see my soul cactus the rankie. I see potter bakker en kus die klein. There's a home in my coma never be a silence me. He's the one I love in the morning. He's the one I love at noon. He's the one in the evening twilight. He's the one at the midnight gloom. He's the oak and I am the ivy. He's the potter and I am the clay. And for him and me there never shall be a parting day. I see in the wat ek lief het in die morgen. I see in the wat ek lief het in die aand. I see in die avond story. I see in die weather now. I see white soap cactus die rankie. I see potter bakker en kus die klein. Tussen hom en my kom never meer a silence me. He's the one I love in the morning. He's the one I love at noon. He's the one at the evening twilight. He's the one at the midnight gloom. He's the oak and I am the ivy. He's the potter, I am the clay. And for him and me there never shall be a parting day. Amen. Ek is oor aanstaan. Ek sluit nou voor af. Vrouens kan maar net na die tyd agterbly gou. Philip is vol van die gees. Goeie man. Kom ons sluit ons oor. Dankie liewe Jesus, dat we ons kan opstaan. Dankie dat ons allemaal gezond is, dat ons asem kan hou, vir Jesus. Dankie dat ons in die kerk, in die huis van die Vader, ons God, liewe Jesus Christus.
Gee vir ons almal die waar die leegte is. Gee vir ons, vervul ons almal saam met die Heilige Gees, o liewe Jesus Christus. Asseblief, vervul ons daar waar die leegte is. Ons almal so Stefanus is, maar vervul ons met die Heilige Gees. Saam met Jesus kan loop, man. As 'n loopbaan kan hê saam met U, liewe Jesus. Ek wil ook sê, help die wat swaar kry. Wat ongesond is, die siek mense. Help hulle, liewe Jesus. Help hulle, die wat by die straat is, honger ly, wat koud kry in die aande. Help hulle. Ja, dankie liewe Jesus. Net vir die dag. Dankie dat ons almal in mekaar kan kom. Dankie dat ons almal net kan luister van die woord van die Here. Dankie liewe Jesus. Ja, dis so lief vir ons almal. Dis lief vir julle almal. Regwaar. En ons moet 'n verskil maak in ons lewens, Jesus. Dankie liewe Jesus vir 'n wonderlike dag. As jy kan uitgaan by die huis van die Vader, as die woord kan uitsprei van ons liefde, liewe Jesus, ons genees, Heer, ons leidsman. Dankie, Jesus, vir alles. Amen. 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 As lekker koffie na die tyd, is welkom. Die dames net agter bly. Jy by jou bly hier nog in die dorp. He's the one at the evening time. He's the one at the midnight blue. He's the oak and I am the ivy. He's the potter, I am the clay. And to him and me there never shall be the parting day. Morning, he's the one night of that moon. He's the one at the evening twilight. He's the one at the midnight blue. He's the oak and I am the ivy. He's the potter, I am the clay. And for him and me there never shall be the parting day. Ai,